Om 'n man en 'n vrou te wees wat ophou speel met die geestelike dinge, maar wat begine groei in die geestelike dinge. Dis die koninkryk wat Vader soek, om 'n ligskakelaar te wees in 'n donker kamer. Om 'n atmosfeer te verander tussen 'n groep mense. Dis ek en jy. Min mense wil dit hê. So mense, dis my boodskap vandag aan jou by koffietyd. Nou wil ek vandag vir jou vra, watter een is jy? Is jy die emosionele een wat vashou aan die verlede? Die emosionele merkers op jou lewe wat aan jou veroorsaak is deur mense, deur kerke, deur ouers, vriende, wat mense van jou gesê het, wat tot vandag toe by jou bly, wat jou vrymoedigheid ontneem? Of is jy iemand wat gesê het, "Hey, nee, ek beklee my vandag met die beeld waartoe ek geskaap is. Ek sal van nou af wandel met 'n man en 'n vrou van dissipline, van orde en 'n standaard. Ek gaan my sirkels voltooi. Ek gaan wandel in geregtigheid en ek gaan leef in heiligheid. En ek gaan toelaat dat die bekering wat ek sê ek is, dat die vrug wat ek gaan uitlewe, veral wanneer niemand kyk nie, daai vrug, om dit uit te leef in 'n donker wêreld, om die vrug te dra wat by die bekering pas in terme van geestelike volwassenheid." Mense, baie dankie.